Die huis van 1000 verschrikkingen. Lang voordat Hitler se bomme Rotterdam verwoes het, was dit altijd voor mij baie lekker om deur die eeuwenoude stad se nou straatjies te dwaal, so tussen die prachtige antieke huise en besige kanale deur. En ek het net een geheime begeerte gehad, om een monument te kry met die plaat, hier het die huis van 1000 verschrikkingen gestaan. Een oggend, nog so 1:30 voor my eerste afspraak, stap ek na die groot markplein om iemand te vragen of die huis wel bestaan, en waar ek dit zou kry. Die bejaarde egpaar wat my te woord staan, neem my soos 'n klein seentjie aan die hand, tot bij die heel westelike punt van die plein. Dit het hier gestaan, bedui hulle. Ons onthou nog goed hoe die ou plek gelyk het, voordat dit platgeslaan is, en die moderne woonstelblok gebouw is. Die huis het 4 eeuwe tevore die hoofrol gespeel, in een drama wat die meeste Nederlandse burgers nou nog laat sidder van afgryse. Philippus II van Spanje het die hertog van Alva gestuur om die onwrikbare Nederlanders op hul knieë te dwing en onder sy heerskappy te kry. Die hertog het aan die graaf van Bossie opdrag gegee om Rotterdam in te neem. Die graaf besluit toe om die inwoners van Rotterdam eerder om die bos te lei, as om die stad met geweld in te neem. Dus ontbied hy die burgemeester en al sy raadslede, en verseker hulle dat hij niet van plan is om die stad stormenderhand te vernietig nie. Al wat hij wil hee, is die een of ander bewijs dat die stad loyaal is. Al wat die stadsvaders moest doen, was om die zuidelijke poort oop te maak, en een klein afdeling soldaten toe te laat om deur die stad te stap, en dan bij die noordelijke poort uit. Dan kon hij, wat die graaf is, boodskappers na die hertog stuur om die te verseker dat Rotterdam onderhoorig was aan die koningse heerskappy. Die burgemeester en een paar van die raadslede was bereid om die voorstel te aanvaar, maar die meerderheid van die lede het dit verwerp. Hulle het goed geweet hoe die ander stede gelei het, en hulle was onwillig om hul eie kosbare stad te onderwerp aan de Bossiese woord. Maar die burgemeester en een paar van sy collega's het uiteindelik hul sin gekry. Die zuidelijke poort is oopgemaak, en een klein afdeling Spaanse soldaten het ingemarcheer. Een groot afdeling van die Spaanse leer het echter buiten die stad lee en wag, versteek, zodat niemand van hulle geweet het nie. Hulle het die hekke binne gestorm, gebouwen aan die brand gesteek en links en rechts onskuldige burgers doodgemaak. Te midden van vrees bevange gulle, het mense gemaak dat hulle wegkom, al biddende. Mense wat op die groot marktplein was, het in een groot huis ingevlug en die groot huisdeure toegemaak. Gauw was al die vertrekke volgepak. Almal moes doodstil bly. Babas is aan die slaap gesis, die ouer kinders is gewaarsku om stil te bly terwille van hul eie lewens. En so het die ijslijke ou huis met sy vreesbevange gaste op die dood gewag, of op Godse genadige antwoord op hul gebede. Toe het die God gegewe plan by een van die mans opgekom. Hy sluip af tot in die binnenhof, vang een lammiekie wat daar vastgemaak was, maak hom dood en laat die bloed loop, al met die kleistene langs, onder deur die ijslijke houtdeure tot in die groot marktplein. Almal beduie vir oulaas dat niemand de geluid moet maak nie, en so wag hulle, en wag.
Die geskreeu van die soldaten kom al hoe nader, en dis niet te lang nie of genadeloose sla reën teen die houtdere aan, totdat dit vir die beangste vlugtelinge voel of hulle enige oomblik gaan ingee. Op daardie oomblik roep die kaptein van die troepe uit, manne, moenie heeltyd mors nie. Die werk is reeds gedoen, kyk, daar's bloed. En toe die Spaanse leer hier of wat daarna uiteindelik die swart gebrande, verwoeste Rotterdam verlaat, kom daar uit die huis van 1000. Verschrikkinge, 1000 mans, vrouwens en kinders, een en almal gered door die bloed van 'n lammiekie. Menselijke verduidelikings van die evangelie is maar gewoonlik ontoereikend, maar die meeste mensen zal zeker besef hoe hier die ware verhaal Jezus se dood belig. Soos die lammiekie se bloed 1000 mense gered het hy ons plaasvervanger geword. Die lammiekie het geen keuse of wil gehad nie. Die Here Jezus kon kies en besluit, maar voordat hij homself aan lyding onderwerp het hy gesê, nie my wil nie, maar u, sin. Hy het vrywillig elke sondaar se plek ingeneem, en gesterf zodat ons vrygemaak kan word. Ek beroep my nie nou, nie net op jou verstand nie, maar op jou hart. As jy een van die mensen in daardie huis was, zou jy zekerlik nie die ou lichaampie op die kleistene een kant toegeskop het toe jy uitgestorm het na vryheid en lewe nie. Jy sou zekerlik 'n oomblik lang gedink het, dankie, lammiekie, dat jy terwille van mij gesterf het. Want al het die lammiekie eindelijk 1000 levens gered, kon en moes elkeen van die geredenis besef het, hy het terwille van mij gesterf, zou je dan aan die lam van God minder respect, minder dankbaarheid betoon? Zal jy hom bedank omdat hij, hoewel hij gesterf het voor elke sondaar wat op hierdie aarde geleef het, specifiek ook terwille van jou gesterf het? Kan jy met dankbaarheid sê, hij is terwille van my oortredinge deurboor, terwille van my ongerechtighede is hij verbrysel, en deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Jy sal sy hart oneindig bly maak as jy nou die Here Jezus as jou verlosser en zaligmaker aanneem.